Thank you.
op deceleration kan ek sê, dit is hoe sê, rem het harder, jy moet nie stop, jy moet nie. Hy nog beter? Kan nie, hy skiet nie wat die prop uit, so die hele engine vol die, yeah. Alles, hy sal nie brand slaan. Ok. Maar tyd is precies die selfde. Ja. 3:43. Ja, precies selfde tyd. Consistency broken. Consistency. Ai, daar is nou iets gebeur.